Jou venster gaan jy net gou moet plaas. Ons gaan vir die lang naweek van Vadersdag bietjie Wildtuin toe saam met Calistan, Sean, maar ons eerste stop is in Marloff Park. Né? Marloff Vlakpark. Ja. Ons slaap oor vanaand, dis Donderdag. Ons slaap oor in Marloff Park en 5:00 môreoggend ry ons Wildtuin toe en ons kamp in Skukuza. Daar's baie padwerke op die pad. Ja, die wat is dit? Bergpas op pad, die Malalaapad, soos dit sê. Ja. So wees versigtig as jy hierso ry. Jy moet die hele tyd 60 ry. Ons maak gou 'n stop hierso by Kaap Maiden. Ons gaan nou steak en biltong koop. En droewors. Dankie, Sean. So maak dit vir julle stop op pad. Okay. Ek wil vir julle wys wat ons by Kaap Maiden net voor Malelane Tolhek is daar die beste slaghuis ooit. Hulle maak die lekkerste vleis en biltong. So ek gaan julle wys wat het ons daar gekoop. Ons het hierdie hele sak biltong gekoop vir maar net R470. Die hele sak biltong prys is baie heftig. Dan ons ook droewors gekoop vir R200. Dis die beste droewors. Dis regtig baie lekker. En dan steak. Lekker groot steak vir R200. As julle Marloff Park toe, Mozambique of Komatipoort, enige plek soontoe ry, stop daar, koop vir julleself biltong of droewors en probeer hulle babbelas wors ook. Dis regtig. Ja, net onthou met daar warm. Maak dit warm by hulle as jy betaal, sê vir hulle maak dit warm, eet dit dadelik, die beste. Ons is seker nog so 25 minutes weg. 25 ja, minutes weg. 25 minutes. 25 minutes weg van Marloff Park af en dan is daar. Ons is hier so by Sean se ouma se huis. Ja. So. Ek gaan vinnig vir julle 'n 30 sekondes video gee van hoe die huis lyk. Waar is my kamera? Ons is nou op 'n sunset walk. Ja, wat? Hallo. Ja, ek het so agter gekom. Sê hulle vir my weer. Hallo. Ons gaan nou vir julle die mooi rivier wys. Sy tune my sonder om eers op die stelsel te kyk. Tune sy my, maar die Ons is nou in die bed en ons gaan lekker slaap. En dan môreoggend gaan ons 6:00 op, nee, 5:00 opstaan om 6:00 te ry. Dan gaan ons Wildtuin toe. Yay! Good night. Good night. Ons is nou op pad Wildtuin toe. Ek het niks afgeneem van hoe ons klaar gemaak het en kar gepak het nie, want Dit was te besig. Ons was haastig om alles in te kry sodat ons vroeg kan ry. Maar ons is nou in die kar. Dit is net na 6. Ek het 'n koffie en ons gaan nou Wildtuin toe. Ons is nou hier by die hek en ons gaan nou reception toe om die permit op te tel. Ons is nou in die Wildtuin. Ons het in Malelane hek deurgekom. En ja, ons is hier. So Wian sê as ek eerste 'n olifant sien voor hom, gaan hy vir my 'n chocolate koop. So maar hy gaan dit nie voor my sien nie. Want hy is so bang vir 'n olifant. Ek is bang vir 'n olifant nie. Er is so baie karre hier. So ons wonder nou wat dit is. Wat is hierdie dier? Ek gaan nou vir julle wys. En dit was Ryan. Ons heel eerste viewing, toe ons net by die hek inry. Die eerste dier van die groot 5 is 'n renoster. Ek dink persoonlik dis die moeilikste dier om te sien in die Wildtuin. Ja, omdat hulle so min is. Hier is Sean en Calista. Ek het my Wildtuinboek en as jy 'n dier gesien het, dan kan jy afmerk in hierdie boek as jy nie dit weet nie. So hier nou merk jy net af, dis tot vol, dan gaan ek, daar's baie. Daar's ook al die kampe se maps en ook dan die map van die Kruger National Park. So as jy in die Wildtuin is, definitief koop sulke boek. Ek dink is R110. Ons is nou net verby Afsaal. Ons het nie daar gestop nie, want ons probeer by Skukuza aankom sodat ons kan opslat en breakfast maak, want ons raak nou 'n bietjie honger. Ons het 'n luiperd nou net gesien, maar dit was 'n moeilike sighting. Hy het eers geloop en toe gaan hy in 'n gat in. So, ja. Maar ons het hom daarom gesien. Ons het baie mooi. Die video is baie ingezoom en geblur, so sorry oor dit, maar ek sal nog steeds vir julle wys. En maar ja, dit was so cool, maar dit was dus baie vinnig. Maar ja, ons was so excited oor ons leopard. So 2 uit die 5. Ja, 2 uit die groot 5 gekry. So dis amazing. Dit is nou is 8:00 op. Dit is. Of 8:30. Ons behoort, dis nou 8:38. Ons behoort oor so 10 minute. 10 minute in Skukuza te wees en dan gaan ons tent opslat en dan eet, want ons is almal swanger. Ons gaan nou incheck by die reception. Ons het nou finally die tente opgekry. Wel, die stoepie moet nog oopgemaak word vir die een. Die seuns probeer die penne in die grond slat, maar dis hard vir hulle, sê hulle. Ja. Calista gaan nou die... Wat gaan jy doen? Sy skaam. Sy gaan nou die tent uitvee. En dan gaan ons breakfast begin. So, ons het toe besluit om hierdie heeltemal te switch up. Dis glad nie meer hoe julle gedink het dit gaan lyk nie. So ek gaan gou vir julle wys. Ons is nou terug van die ijsstrand trippie en ons is nou besig om breakfast te maak. Daar's kampplek. Sommer op 'n game drive vir onsself. Meisies agter kyk. en seuns voor. Ons gaan na daai uitkykpunt toe waar die groot klip is. Ja. Myne was Ek het buffel my nog 'n bandjie gekry. en Sean, wat was myne? O, buffel en willehond en hyena / ja. Ek wil 'n wille hond en 'n cheetah. Ek wil ook graag by cheetah sien. So ons But ek love 'n buffel. sien julle, hier is 'n pad vark. 'n Buffel se horings. Maar dis die pad waartoe die Lower Saak. Wian het nou voor my Wat 'n gat. die olifant gesien. Wys jou penis. So nou gaan ek vir hom 'n chocolate koop. Okay, hulle so ons nou hier op 'n game drive. Hier so by die giraffe. Ons het nou net 'n flip En nou hier aan die regterkant, as julle daar kan sien, daarso is 'n is 'n mammoerse olifant. Ek dink nie hulle gaan hom kan sien nie. Ons kan try. Ek gaan nou fucking Maar Here nou. hierso is Lizzie die lizard. Kom ek wys vir julle die olifant. Hola, hola. Hey guys, you must check. There's a lion 100 meters from here. It's not far. No, I'm serious, lion. I'm joking. Enjoy. Okay, Ons was nou net in 'n trop buffels. Check die naai. Ons is nou omtrent 8 kilometers van Tekwan. Bila. Gaan 'n bietjie roosterbrood chow. Bietjie roosterbrood eet met lekker strawberry jam, Cherry jam. cherry jam. Saam met cherries. Ons is nou by Tekwan. Ons het dit gemaak. Ons gaan nou roosterkoek kry. Is dit roosterkoek genoem? Hallo. Hier is letterlik 'n hyena in die padstal. So Calista het nou haar hyena gesien. Sy het gesê sy wil dit sien en 'n wat was die ander? En 'n buffel. En sy het al twee al gesien. Ek wil 'n volstruis en 'n willehond sien. So ons het nog nie dit gekry nie, maar hopelik amper. Pian en Sean. Sean wou 'n luiperd en 'n wat is en 'n renoster gesien het, maar ons het dit gesien darm. En Wian wil 'n willehond en wat was die ander ding, Wian? En 'n cheetah. Sien, ons het ook nog nie dit gesien nie. Maar ons Alles. Ja, alles. Maar ons het al 'n leeu, ag nog nie 'n leeu nie. Ons het al 'n buffel, 'n olifant, 'n luiperd en 'n renoster gesien. Ons moet nog net 'n leeu sien van die groot vyf. No job. Ons gaan nou na die klip toe, die uitkykpunt op die klip, want Calista wil baie graag sien toe gaan. Maar in elk geval, ons gaan nou klip toe. Hoe lank het julle gesê het ons voor ons moet terug kamp toe? Uur en 'n half. Uur en 'n half. So uur en 'n half. Should be fine. Ons het dit gemaak, ons is op die klip. Op die klip. Op die klip. En Johnny vat 'n Ja. Ons gaan nou 'n paar foto's neem en 'n sundowner drink, né, nee, Wian? Ja, en dan gaan ons. Kom ons raak.